Dit was 'n goeie wen geweest. Ek dink ten minste hou dit ons nog steeds in die wedloop om vir die beker te gaan vir die liga. So ek dink dit was goeie, ek weet nie Afrikaanse woord, is 'n composure op die einde geweest om hy 3 te druk. En selfs jou ander ankerman wat ook 'n 3 gedruk het op die einde, Morgan O, Newman. ek het eintlik daai ene gemis. Hy gaan natuurlik vir my daai nooit laat vergeet nie, maar Ja, gaan nie. Maar julle, ek meen, ouens soos Morgan en julle het 'n paar kwaliteitspelers in daai span. Ek het actually getel, net 5 van die spelers wat begin het vandag het Varsity Cup gespeel. So daar's baie veranderinge, maar dit is lekker om senior spelers soos 'n Morgan Newman te kan terugkry by die klub. Dit maak 'n groot verskil om van die jonger spelers ook te leer, veral in druksituasies soos dit. En nou die baie van die clubs daar buite, hulle wonder hoe is dit dat Maties en UCT speel? Hulle, ek meen, julle ouens is al heel bo en almal mik om die tipe kwaliteit rugby te speel soos julle. As jy 'n klein bietjie advies het vir die clubs en jy was al klaar daar jouself, wat sou dit wees? Ek dink hulle moet net vir Durban wil vra hoe maklik dit is. Okay, we'll leave it at that. Sean, luister, alles van die beste en baie dankie, né? Captain of Maties, Reniel Hugo, and he is also our Tata man of the match. But before we get to giving him R1,000 for playing such excellent rugby, let's quickly find out what it meant to play this fantastic game. Reniel, 'n lekker game van julle ouens. Ek meen, vandag het jy van die vooraf gelei ook, né? Ja, dit was vir ons 'n groot okasie geweest en ons het geweet daar was baie op die spel en dit was steeds altyd groot. So dit was lekker om deur te kon trek vandag. Nou wat is dit wat vir julle, ek meen, julle het bietjie hot en koud geblaas hierdie seisoen. Wat het vandag die verskil gemaak? Ek meen, 'n paar weke gelede het nie so lekker gelyk teen Durbanville nie, maar dan kom julle uit vandag en julle 'n klop op wenspan soos UCT. Ah, ek dink ons is 'n klomp vriende en ons speel vir mekaar en ons het hard geoefen hierdie afgelope paar weke en ons het geweet dit gaan nie maklik wees nie. So ons moes opgedaag het vandag en ek is bly ons kon dit deurtrek aan die einde. Julle ouens oefen so 4, 5 dae 'n week. Dis nogal harde werk, né? Ja, dit is redelik harde werk. Ons oefen 4 keer 'n week, ja. So. Wel luister, om vir jou jy weet, geluk wel gedaan op jou harde werk. Gaan ek die president van UCT Rugby Club vra om vir jou R1000 te gee van Tata. Hier's vir jou 'n R1000. Dis Baie dankie. Dougal McDonald. Dougal, a fantastic occasion today. Yeah, fantastic. The last sort of 10 minutes seemed to be the crucial time. We had our moments beforehand, they did. But at the end of the day, really, you can't complain. To come up here to UCT, where they're not familiar with the conditions and where our guys are really pumped up, is not an easy thing to do. So, well done to them. Dougal, listen, thank you very much once again. I appreciate it. Reniel het nou hier so in die koue gestaan, jong, maar jou ouens wag vir jou daarso. Weer eens geluk, wel gedaan op daai R1000. Ons gaan daai nou nie in die masjien kan druk nie, né? Dougal, thank you very Okay, much. cheers. There we go. Say hello to your old man. Thank you. There you go, folks. Live from UCT, Reniel Hugo, the captain of Maties, and also our Tata man of the match. R1,000 today. Reniel, wel gedaan en geniet een keer daar saam met die ouens, né? Baie dankie. Okay, bye bye.